Ek hoop julle geniet julle Sondagsvervaar. Welkom by jou kinderkerk. So, ek en die Annie het hierdie boude in die garage gekry en ons het besluit om 'n game te maak daarvan. En al wat jy nodig het is hierdie boude en so statiese stokkies en kyk hoe hoog kan jy 'n toring bou sonder dat dit val. Maar anyway, genoeg van dit. So vandag is Palm Sondag. Wat? Palm? Nou nie die palm van jou hand nie. Maar dit is Palm Sondag. Dit is die begin van 'n heilige week. Dit lei ons in Paasnaweek in. Ek is super excited vir vandag se storie, want vandag se Bybelstorie gaan oor triomf, oorwinning. Haha. Kom ons luister saam. So vandag se storie is in Lukas 19 vers 24 tot 44. Jesus was op pad Jerusalem toe. Toe hy nader aan die dorp gekom het, het hy twee van sy disippels vooruit gestuur met 'n opdrag. Hy het vir hulle gesê, sodra hulle in die dorp kom, gaan hulle 'n jong donkie sien wat niemand nog ooit op hom gery nie. Hulle moet hom losmaak en dit vir Jesus bring. En as enige iemand vra, hoekom vat hulle die donkie, moet hulle sê, die Here het hom nodig. En hulle het dit gedoen. Hulle het hulle baadjies begin uittrek en hulle het dit oor die donkie gesit en Jesus opgehelp. Soos wat Jesus in die pad afgekom het teen die Olyfberge, het skare mense begin Jesus te loof en te prys. Hulle het uitgeskreeu, loof die koning, hy wat in die naam van die Here kom, vrede in die hemel en eer aan God in die hoogste hemel. Nou, die Fariseërs, hoogpriesters. Hulle dink hulle weet mos en ken alles. Hulle het glad nie daarvan gehou nie. En hulle het vir Jesus gesê, sê vir jou mense om op te hou om dit te doen. Jesus het vir hulle gesê, as my mense my nie loof en prys nie, sal die rotse beginne my loof en prys. Daarna het Jesus uit die stad gekyk oor Jerusalem. En Jesus het begin huil. Hy het geweet, daar's mense, mense vir wie hy so lief het, nie eens in hom glo nie. Al wat Jesus wou doen is die mense vrede bring. Kom hoor hierso. Hoe wonderlik is ons koning Jesus. Ja, Jesus is anders. Hy het nie in die stad ingekom met trompette wat blaas en op 'n fris perd nie. Nee, hy het nederig ingestap. Op 'n nederige dier, om te sê, hier is ek, jou koning, ek is lief vir jou, ek wil vir jou red, en ek wil vrede bring. Ons leer dat die mense het in die strate ingekom en hulle het Jesus geloof en geprys. Maar weet jy wat, ons moet ook so wees. Kom ek en jy, loof en prys die Here elke dag. Sing lofliedjies, sê dankie vir hom, vir alles wat hy vir jou doen en gee. Ons hoef nie stil te bly nie. Stem julle saam, God is goed. Kom ons kyk nou na vandag se teksvers. 1 Korintiërs 15 vers 57. Maar ons dank God dat hy aan ons die oorwinning gee deur ons Here Jesus Christus. Dankie Lian. Ons het beslis oorwinning deur Jesus Christus. Julle, kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons loof U en prys U naam. Dankie Vader vir U liefde en dankie dat U ons oorwinning gee deur Jesus Christus. Vader, ons bid dat U hoop in ons lewe kan bring. Ons bid dat ons altyd U sal dien. Hou ons asseblief veilig en gesond in Jesus Christus naam. Amen. Al daar sê julle, dit was die les vir vandag. Ons hoop julle het dit geniet. So skakel in volgende Vrydag, onthou, dis Paasvrydag en ons het 'n awesome boodskap vir julle. Bye bye.